Baie dankie dat julle altyd na my video's kyk en dankie vir die comments wat julle op my vorige video gesit het. Dit het my baie gehelp. Ek voel sommer weer baie beter oor julle video story. So hierdie ene het ek weet ek het gesê ek het 'n hele paar vooruit gemaak, maar ek het net gisteraand gespeel en gedink dis dalk iets wat mense dalk vir die huis sal hê of vir die huis kan doen of so iets. Ons het 'n mark, 'n hersaand mark. Ek kan nie die datum onthou nie. Dis oor 2 maande dink. En ek het dan gesit en dink aan nuwe goed. Ek probeer altyd nuwe goed want ek raak vinnig verveeld en ek wil nie dieselfde goed oor en oor doen nie. So dit het ek gisteraand gesit en dink, vraggies cheer my altyd op en jy weet dis daai tyd is dit al amper winter en winter is depressing. So toe ek en ek wil vlaggies, ek wil bantings maak, maar ek sak met naaldwerk en hulle lyk altyd gefrimpel en maar ek kan nie, ja, ek kan nie naaldwerk doen nie. So toe ek bietjie gegrou en ek het twee verskillende ek het oorskietstukkies hout gekry wat hier rond lê. So die ene is 'n superwood en die ander ene is van daai wat mense dartwood, daai met die riffeltjies. So ek het net vir my template gemaak van soos 'n driehoekie vir die vlaggie en hom uitgesny en toe het ek hierdie is deeltemal, ek weet nie of ek nou gesê het, maar hierdie is vir my is dit heeltemal 'n waste not want not. Want hierdie materiaal wat ek gebruik het is 'n ou tafeldoek wat geskeur het en dis 'n lekker dik materiaal, hy so uit baie weet baie grain en ek dink mense gaan dit kan sien nie. En hierdie is nou nie 'n recycled stukkie lap nie, maar dis 'n lap wat net daar gelê het. Ek dink ek het dit in Somerset West by materiaalwinkel gekoop. En ek dink dit was laken materiaal en dit was baie goedkoop. So ek gebruik dit want anders gaan dit net daar lê. En ek het net sommer vir my seker rolweg stukkies uitgesny sodat dit oor my vormpie is want ek gaan nie sukkel om die goeders te probeer match en dan kry ek dit ook reg nie. Want ek gaan eventually, as dit vir my mooi is en ek voel ek kan aangaan daarmee, gaan ek meer as net een stel maak. So wat ek toe gedoen het is, ek het sommer vir my 'n bietjie houtlijm gevat. Julle kan dit ook wel medium vat as julle wil. Ek is nooit brand soos dit nie. Ek vat sommer gewone houtlijm of armer. Die wat jy weet wat is armer nie, dit is 'n Granny Bee sealant. Dit is 'n baie goeie sealant. Hy is hittebestand, hy is food safe en hy raak soos almer, hy raak klip, klip, klip hard. So wat ek gedoen het is, ek het, nou nie verf was nie. My verf was alleen huis, want ek het hulle gewas. Kos vat nou maar hierdie pikkie in die enetjie want ek was nie mal oor daai ene nie. So ek het nie eers my houtlijm verdun nie. Of ek dink daar is dalk 'n bietjie water in van gisteraand, maar dis okay. Selfs al verdun jy hom, is dit okay. Ek het nie nie met hierdie stap nie. En ek het al klaar my een kant gedoen. Ek gaan al twee kante doen. So ek het gisteraand klaar my een kant gedoen. Want ek seker julle wil nie vir my sit en kyk hoe ek 20 vlaggies sit in dekopage nie. So hierdie dikker materiaal het ek gesien dekopage baie makliker. En ek maak seker my hoekies het baie gom op so dat hulle mooi plat is. En ek sit hom dan net een kant toe. En ek het 'n hele hoop scrap papier hier so. Vooral in die, as ek die tweede kant, die agterste kant doen, wil ek hê daar moet gom smoetjies so goed aan die ander kant van my materiaal wees nie. So ek gebruik 'n hele paar scrap papiertjies oor en oor vir sulke doeleindes. En dan met hierdie ene het my nogals moeilikheid gegee, hierdie laken materiaal, want ek gaan vir julle wys wat hy doen. Ek hoop hy doen dit nou. Gewoonlik as ek sulke goed sê dan as ek vir julle wil wys dan doen gebeur dit nie. Maar ag wat gebeur het toe ek hom opgesit het en hy droog geword, het hy strepe gemaak. Met ander woorde, dit was 'n mengelmoes tussen hierdie donkerte daarsoop, daar kan julle sien. En julle sien is lig en donker en hy het so droog geword.
So ek gaan vir julle wys wat ek gaan doen met dit. Kom ek waarom net gaan op die een kant. En moet nie soos ek het gister aan die fout gemaak en hom net so gelos ter plek hy vas aan die papier. Maar sodra hy 'n bietjie droër is, dan vat ek my ginormous skaar want die fietjie speel met my naaldwerkskaar. En dan gaan ek hom net so naas moontlik aan daai rand afsny. Ok, so dan lyk hy my netjies. En hy gaan nie rafel nie, want hy is gegom en houtgom wil pretty much hard as hy hard is. As hy droog is. En dan gaan ek net gou hierdie ene se agterkant doen. Ok, en omdat ek ek is, is ek altyd ongeduldig, so ek gaan so my hierdie gou sny. Ek sal sê, dit is weg tot hulle net 'n klein bietjie droër is, maar ek wil nou aangaan en vir julle wys. As dit 'n bietjie oplig, kan jy daar, die gom is nog nat, vryf dit net weer met jou vingers plat. Kijk zo'n doeling als het die mooi droog is nie. Ok, excuse julle, ek het so lang maar hierdie uitgesny. Ek het onderbrekings. Ek het gehoop as ek my verfkamer kry is door minder onderbrekings. Maar hierdie is soos die nail. Op en af hier deur. Ok, so ek het al nou klaar uitgesny. Wat ek gaan doen met hierdie... Hierdie grys is, die pyn grys is, ek het 'n bietjie water by gesit. Ek het nou vuil water hier so, as ek te vuil nie. Ek het hom net lekker, 'n lekker dun konsistensie gegee. En dan het ek hom boor geverf. En dan, as jy is, ek ook dun materiaal gebruik, baie keer lig hy 'n bietjie op. Dis ok. Hy gaan hom net weer plat maak daarso. En dan lyk hy horrible. Dan lyk hy so. Maar hy gaan reg droog word. Hy gaan so droog word. En ek hoop my beligting is vandag beter. Ek het 'n bietjie... geoefen. Ek het besluit, ek obviously praat ek Afrikaans. En ek sal net 'n bietjie werk in my beligting en kamera posisie en eventually sal my halfgeverfde kas een dag klaar kom. Weet jy wanneer nie. Ok, en nou wat ek gedoen het is, ek het klomp gips mals. As ek iets oor het, dan gooi ek dit in my mals in. So ek het klomp gips mals. So dit ek vir my, hierdie is, ek dink ek kort een van hulle. My lig is steeds hier recht, mense. Dat hy. Ek moet uitfigure hoe my goed te draai. So ek het van hierdie is, en ek dink ek kort een, so ek gaan nog eenetjie moet maak, maar ek sal dit later doen. En ek het hulle net met Daisy White van Granny Bee geverf. Ek het probeer om dit te doen, sonder om... die verf, maar die gips absorbeer die verf en dan lyk het nie mooi nie. So ek het hulle net almal een laagie Granny Bee Daisy White geverf en ek gaan hom nou net lekker rolweg met Dove Cray verf, laat al die verf net in die krulletjies en draaitjies ingaan. En dan gaan ek my wet wipe vat en ek weet daar waar mense wat my vraag hoekom wet wipes. Ek het al die, wat mense het, die t-shirt materiaal en die lappies en die alhooi, ek hou nie daarvan nie. Ek hou van my wet wipe.
En ek weet mense sê, maar dit is 'n duur manier. Ek gebruik hulle oor en oor en oor. Ek gaan hom nou gaan, excuse, ek gaan hom nou wasbak toe vat en ek gaan hom was en ek gaan hom weer gebruik hierna. So so pak wet wipes hou my ten minste 2 maande. En ek verf baie. So ek hou van wet wipes, dis sag. Ok, nou voor hierdie droog word, of voor hierdie oukie droog word, moet ek kyk met daai. Voor hierdie droog word, slap ek hom sommer net daar op. En hy gaan so droog word, hy gaan al stiek en hou hom plak baie goed. Ek het hierdie gisterand gedoen en hulle gelos oornag en hulle gaan nêrens nie. So al wat ek nou sal doen as hulle nou mooi droog is, ek gaan nou my plek klaar maak en dan sal ek na die tyd, ek gaan nou net vir julle wys, maar na die tyd gaan ek hom seël. As ek besluit hy is goed genoeg om te verkoop, gaan ek hom seël met amer van Granny Bean, soos ek gesê het, dit is 'n sealant. Dis 'n baie goeie sealant. Hy gaan werk vir buite en binne. Hy's hittebestand. It's great. So as hulle kom probeer seël vir 2 lae, want ek sal mos nou nie weet waar die mense dit gaan hang nie. Gaan hulle dit in hulle raaikamers hang, gaan dit onder aftank hang, gaan dit binne hang. So ek is maar rather safe than sorry. So dit is wat ek daarmee gaan doen. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan met die, en wat ek ook al gedoen het, maar toe dacht ek dit gaan dalk te besig wees, maar net 'n opsie vir julle. Sê maar julle het net plein materiaal. Ek wou 'n stensel, net daai woorde, so daar opgesit het, maar toe dacht ek met hierdie een wat so besig is, gaan dit dalk 'n bietjie besig gewees. So hulle gaan dan nou so hang. Nou, as julle nie tafeldoeke en goed het nie, ek meen gaan soek, gaan deur jou kas, dalk het jy 'n mooi hemp of 'n rok of 'n ding, of gebruik servette, verf hom of stensel hom, of gebruik scrapbooking papier, enigiets, boekpapier, enigiets. Julle kan mals daarop sit, julle kan rys stenseling daar doen. Ek doen nou net dit, want ek wou 'n lapvlaggie gehad het sonder om te stik. En wat 'n bietjie langer sal hou, want met die amer kan jy hom net afvee om nie te gaan was en dan te stryk en wel eers te ontkoek en dan te stryk nie. My weerloppe van 'n lapvlag. So ek gaan net gauw my boor gaan kry en dan gaan ons gauw die gaatjies inboor en hopelik, want ek is bietjie nervous vir hierdie stap, mors ek nie my materiaal op nie. Ok, ek het nou al klos om 'n klaar paar geboor en hy boor nogals makkelijk. So, nog een ding wat julle moet onthou, ek het vergeet om te sê, as julle die mals opsit, onthou net daar moet nog gaatjies inkom, so moet nie iets plak hoe oor jou gaatjie nie, want dit gaan 'n groot boel wees. Hierdie 3 wat ek nou geplak het, gaan ek hier nou boor nie. Ek gaan eers weg dat hulle mooi droog is, voordat ek met hulle speel. Nou, jy gaan nou net 'n bietjie hierdie moet skoon maak, want hy lyk maar goor, want ons het nou net geboor. So, ek vee maar gewoonlik net die goedjies af. En dan moet ek nou sit en kyk wat ek wil gebruik vir my goed. Ek gaan nou net kyk dat almal mooi is. Sal nie iets is wat ek moet regmaak nie. Dan is gewoonlik hierdie gedeelte van die wat ek iets moet doen. Sien, daar so het hy 'n bietjie losgekom. So ek sal hom net daar 'n bietjie fix. Ok. Okay.
luisteren ook wel los gekomen. Ik heb ook een stukje schierpapier. Zo. Ja. Maar een stukje schierpapier. Wacht, ik heb een stukje schierpapier. Goed. Gaan ik niet door, want hij mag zo'n. Ja, het mag zo'n dumpelkje. Zo, ik ga niet door het dumpelkje afskier. Dat ik hem weer mooi glad kan opzetten. En dan ga ik weer met een goede vat. En dan meer een beetje opbouwen. Zodat ik zie, moet ik zeker de punten is mooi geplakt. Oké. Zo, dit is dit voor nu. Ik ga gauw net een beetje krappen en kijken wat ik kan gebruiken voor. Een touwkie en dan gaan ons spelen en kijken hoe ik het kan deurig en pretty laat kijk. Oké, ek het van hierdie hessie en touw en dan het ek lint ook. Maar ek dink, as ek hierdie gaan verkoop, gaan het ook beter wees om die hessie en lint te doen. Want wat ek altijd probeer, as ek vlaggies maak, probeer ek het 3 meter maak, want dit is lekker groot. Mijn meeste vensters, ek dink is 3 meter, ek weet ek is nie, ek sal by my man moet waar. Maar, ek voel 3 meter is groot genoeg om voor een venster te hang of iets, I don't know. So ek het nou nog hierdie gemeeties, 20 vlaggies, maar ek het dit hier uitgepak, want ek dink hierdie tafel is omtrent 2 meter breed. So ek dink hierdie is omtrent 3 meter breed, ek sal nou net kyk en nog bymaak of een wegvat of whatever. So wat ek gedink het is, ek wil nie hê my touwkie moet voor, moet hier oorloop, hy moet agter omloop. So ek gaan hom so deurstoot. Kom ons vat eerder een van hierdie, want ek dink ek het te veel van hulle. So deurloop, agter om, en dan weer so. Dan gaan ek die volgende en van, ek kom my weer aan die voorkant weer, na achter toe. En ek het vir my redelike lang stuk al klaar afgehaal. Ek sal seker hulle nog opskuif, sien en dan reig ek hulle net tot daar so so. Dat hulle nie oor mekaar gaan nie, dat as hulle hang, hulle nog mooi hang. Ek sal julle nou nie boor in die hele ding doen nie, ons gaan net so paar doen, en dan het ek gedink om dalk tussenin te decorate ook, maar ek weet ek sal kyk hoe lyk dit. Ek wil nou nie hier, dit moet soos klomp fluff lyk nie. So vir hierdie touwkie, ek gebruik nou hessien, want dit gaan vir my, en as my lint oprok, en ek het sê maar wil 10 of 20 van hierdie vlaggies maak, hierdie gaan dit nie maak nie, selfs al dink ek het gaan mooi daarby lyk, dink ek jy gaan dit maak nie, en dan moet ek weer bestel, en waag, en koerierkostes, en dit alles net vir een rolletjie of 2 lint. So ek dink ek gaan besluit op hierdie. En wat ek ook nou sit en dink is, want hierdie is een lekker easy projekje en is vinnig. En julle kan het doen met goed wat by die huis is. Het gaan nie dalk veel op met vir partij probleem wees met die hout stikkies. So wat ek gedink het is, soos julle weet is ek nou my verfkamer en my workshop is halfpad opgestel. Maar ek begin nou weer goedkies maak en ek wil onder andere wil ek wil meer omdat ek men julle volg my, omdat julle ook kunstig is en goed doen. So ek wil meer blanks maak, jy weet ongevaafde goed. So ek het gedink om dalk van hierdie vlaggies vir julle te maak, as julle belangstel. Ek sal nou net gaan kyk hoeveel vlaggies in een pakkie kom. Ek sal het hou by
plus minus 3 meter. Ek los het maar gewoon, ek probeer, as ek sien, een vlagje gaan minder as 3 meter wees, dan sit ek een extra vlagje by. En dan gee ek die touwtjie op by. Maar ek weet ook nie of het gaan kost nie, ek weet nie, die hout is nie duur nie. Het is maar super goed. So ek kan nie denk, lang wat prijs te gee, dan hou julle my weer wat prijs. As julle belangstel, comment, want ek gaan het nie doen as niemand wil belang, as niemand wil gaan belangstel nie. So comment as julle belangstel om van hierdie vlaggies te kry. Ek kan nie denk dat het meer as, kom sê meer as 60 rand gaan wees, maar ek twyfel. Ek dink jy het gaan meer as, ek dink het gaan onder dit wees, hoor. Maar ek sal net eers moet, jy weet, prijse uitwerk. Ek sit in, dit het my nou net bygeval, so ek, excuse, ek was nou nie prepared al voor nie, maar sê vir my, as jy belangstel om vlaggies by te koop, dan sal ek dit vir julle maak, en dan kan julle vir my koop. En as dit in Bloemfontein is, kan ek reël vir aflevering of pick-up in die dorp. Nee, as julle wil. Of self Appington, Kroonstad en Welkom. Ons gaan een keer een maand gaan ons Appington toe en Kroonstad toe, en ek en baie mense van Welkom af, so. Kom, ek lig nou net vir jou op, ek wil vir julle op, ek wil nie die hele ding string nie, want my arms is so lang gekie, dat ek vir julle kan wees nie, maar kyk net hoe mooi lyk dit. It looks so pretty. Ok, nou wat julle nog kan doen, om een bykie meer te vervraai, is julle kan staf tussenin doen. So ek het hier so wat ek bykie, wat noem is die goed, kant. So julle kan, ek meen julle kan kant hier tussenin sit. Of tossels, tossels is moest nou beek. Kom eens kyk, kom ek probeer het net ordentlik doen. Maar ek denk die kant gaan vir my ontwerp te veel wees. Ek meen kant, lint, stikkies materiaal wat in reepies opgeskeer is, tossels, touw. Ek weet eerlijk enig iets wat is erin hang, maar ek dink jy gaan dit in myne doen nie, want my patroon is een bykie bezig. Maar net toch gaan vir jou te wees. Kom eens kyk, jylle kan sikke dinge op tussen en sit. Ah, lekker ek so nog eens nice. Misschien sal ek een paar maak wat die, wat sikke type goed tussenin het. Ek sit met baie skraplint. Misschien sal ek een bykie meer van die neutrale patroon doen. En dan die tossels insit en hulle net een bykie korter maak. En het lyk actually nice. Nou, ek het ook gedink, ek gaan, want ek gaan het even, ek dink, ek gaan het maak vir die aandmark, want het lyk cool. I like it. So, ek dink wat ek gaan doen is, ek sal hierdie in het ook doen, en deze en soos julle weet is een gemors om mee te werk, maar dan gaan ek doen met deze en ook, en ek gaan nie uitrafel as die gom eers droog is nie, maar hang af wat sy deze en ek gebruik, as ek tight weave gebruik, dan gaan ek nie die achtergrond gebruik nie, maar as ek loose weave gebruik, dan sal ek daar op die achtergrond een kleur verf. So, ja, dat weet my, hoe voel julle oor, as ek vir julle rouw vlaggies maak en verkoop, en die touwkies saam gee, en dan, o ja, ek gaan nou hierdie video gaan edit en om vandag post. Wat ek ook vandag gaan post is, soos ek vir julle gesê het, ek is nou weer in my verfkamer, ek kan my goed uitpak en ek kan nou weer dinge verkoop en het gaan nou weer lekker op. Ek het gestrond foto's geneem van al my servette en dit reg maak om op Facebook te sit. So as julle klaar hierdie video gekyk het, gaan na my Facebook page toe en gaan kyk na die servette. Ek het ek het 46 pakke servette en hulle is almal beautiful en ek verkoop hulle vir 5 rand een servet. Ek sien dit is maar die going rate, want dit is ek het van my uitgewaak het en toe gaan kyk ek ook een bykie, ek sien dit is maar die going rate, so ek het daarom nie geovercharge nie, maar ek het so baie, en ek het baie Afrikaanses, daar staan lief mekaar.
En hier zo is hart en ziel, gasvrijheid, laag. Je ziet mijn baard van hoe erg. En dan kijk net hier die mooi vintage energie. Beautiful, beautiful. Zo, gaan kijken wie hier is. Boya, boya. Kijk net die bunny rabbit. En daar staan our friends become our chosen family. Zo, so, hier is waardig. Mooie, mooie servetten wat jullie kan gebruiken voor decoupage. Jullie kan die Tommy Tacky's decoupage. Hier zo is een hasie en windpomp. Jullie keer aan het geskryf in die achterkant. Maar ek het hulle allemaal mooi opgevouwen. Want baie van hulle het verskillende ontwerpen. Of die een servet maak, een groot ontwerp. Of jy kan hom deel. Ek het gewoon ek skimborde gemaakt met hierdie, dan kan ek thuis kom my skimborde uit, soos servet uit. Maar ja, daar is boeie. En hierdie is een van my, as julle iemand ken wat Lisa is. Een vriendin. Kom nou. My vriendin Lisa het my geleer van minder twyfel en meer glo. En dan gaan hy so aan, is vreselijk mooi. So ja, laat weet my, wat denk julle? Hierdie was een lekker vinnige saterdagoggend en die keer, ek het nou gestrand bietjie daar gewerk, maar het is lekker as ek semi agter mekaar is. Ek nou gehoop vir geen onderbrekings nie, maar het is nie gewerk nie, want ek moes bietjie wag vir my video, want ons het load sharing gehad, toe kon ek hier my lig aan sit of my phone charge nie. So, ja, laat weet my wat julle dink van die rouvlaggies, stel julle belang, want ek gaan nie maak en niemand wil ek koop nie, want as het de boeboe. So, en dan gaan kyk ook na die servette, ek koerier het vir julle. As julle, sê my julle koop die servette en die vlaggies saam, sal het in een koeriersak inpas. Ek gebruik koerier guy, ek gebruik betek hier, net so ander plek, wat counter to counter doen. Postnet, maar dat is een beetje uit my pad uit, so ek doen het net as iemand over vraag. So, en dit sal in een sak pas, een courier guy sak pas, en dan is die kost, ek denk, 85 of 86 rand, ek sê seker nie, maar dat is daar rondom. So, maar dan nie, jy weet, as ek iets bestel, ek sorg ek dat ek vir my, jy weet, daarom dit die moeite waard maak vir die courier kost is, just the tip. So ja, dan te thumbs up, te like, en te share, en te subscribe, ja, en dan sal ek kyk wat sê julle, wat denk julle van die vlaggies, ek love it, ok, bye.